Right, as jy jou trekker wil slim maak, PTX Trimble, nê. Nee. Ja, is Trimble en ek wat saamgesmelt het so ruk terug, nê. Nee. En Emil gaan ons bietjie meer vertel wat hulle alles vir jou kan bring van jou precision planting goeders reg deur jou selftrekker homself bestuur en weet jy wat, hy onthou ook nog alles en hy wys jou daai goed. Kom ons luister. Emil, hoe lyk dit? Baie goed, dankie, met jou. Nee, doodstil, rustig. Right, PTX Trimble, nee, vir die ouens wat nog nie weet nie, gee my net so lekker elevator pitch. Wat maak julle? Choopie, ja, PTX het gevorm uit die samesmelting tussen Echo en Trimble, waar Echo basies 85% van Trimble se ag tegnologie gekoop het so 2 jaar terug. Is eintlik trots, ons het die 1 April het ons 2-jarige verjaarsdag Al so lank terug, het voel soos laas jaar. Nee, hy is al 'n rukkie in die gang. Yes, ja. En wat vir ons baie lekker is van hierdie samesmelting is omdat ons nou precision planting ook reeds aan Echo behoort, het hulle nou basies al ons slim tegnologie, ons retrofit tegnologie, is alles nou onder die PTX ombreel. So dit gee vir ons basies die vermoë om vir enige iemand wat in slim boerdery oplossings wil groei, ons het 'n oplossing vir jou. Kom vra ons, kom praat met ons, want in die PTX stal kan ons enigiets doen van stuurstelsels, ons kan variable rate application doen, spraying, planting, stroopdata, enige iets, plaasdata bestuur, farm information management system. Ons het 'n oplossing vir elke liewe behoefte. So ons vul in die PTX stal vul ons die hele waardeketting met oplossings. Uitstekend. Kom ons kyk net gou vinnig hierso, want ek meen julle het onder andere, soos jy sê, die precision planting goed wat een van die beste uitmeters is wat daar is actually, en dan ook die manier wat hulle die inligting stoor. Is ek reg? Korrek, ja. Iets waaroor ons baie trots is om hierdie jaar hier by Nampo te hê. Hierdie is die nuwe V-Connect Drive. Soos jy tereg opgemerk het, Precision Planting het reeds hulle self bewys met hulle V-Drive V-Set oplossing, maar hierdie oplossing is nou spesifiek gemik op die kliënt wat nie nou dadelik die behoefte het vir die 2020 skerm nie, maar hy wil sy Isobus terminaal in sy trekker gebruik om sy V-Drive V-Set aan te dryf sowel as sy Wave Vision vir saadmonitering. En die ander ding is, ek het nie genoeg om geld uit te lê nie. As ek dit dan nie wil hê nie, het ek nie nodig om die geld uit te lê nie. Ek kan nog steeds die tegnologie kry sonder om die skerm te koop. Ja, en hierdie is dan basies die beginvlak vir 'n persoon wat wil begin met precision planting tegnologie, en dan soos hy groei en sy boerdery ontwikkel, kan hy altyd uitbrei en opgradeer na die 2020 wat baie meer funksies het. Op daai tyd het die daai goeders vir die 2020 betaal, so dan is dit beter. Presies, dis presies. Ander ding wat ek baie graag vir ons kykers wil op attent maak, ons is baie trots om ons PTX Farm Engage ook natuurlik op Nampo beskikbaar te stel. Nuwe sagteware in die PTX stal, en weer eens, omdat PTX kleurblind, brand agnostic is, het ons nou 'n sagteware presisieboerdery oplossing wat al jou boerdery data van 'n gemengde vloot kan saamtrek op een platform sodat jy met gemak ingeligte besluite kan maak, jou data manipulasie kan doen en dan stuur jy dit outomaties van jou rekenaar af na jou kleurblind vloot aan die buitekant. Jy sien, daai is baie baie cool. En het julle net so van interessantheid, as jy op ander platforms en daai tipe van goeders werk, ek neem aan daar is meganismes beskikbaar waar jy hierdie ding met daai goeders kan laat praat. Ek weet nie, sommer field view en whatever. Baie belangrike opmerking, dankie daarvoor, Choopie. Ja. Dis een van die lekker dinge omdat daar ons kliënte reeds by ander noem dit nou maar brands gewoond is aan daai sagteware platforms. Met PTX Farm Engage het ons 'n open API, so ons kan in hierdie ander data platforms ingaan, data onttrek, dit manipuleer en verwerk en terugstuur in 'n ander data platforms. Vir byvoorbeeld, net om so vinnig te noem, ons het 'n baie suksesvolle oefening gehad met 'n kliënt wat sy by John Deere Operation Center gebruik en ons kon met sukses sy stroper data sinkroniseer. met PTX Farm Engage, so hy kan nou sy Massey trekkers wat sy primêre bewerking doen, sy inligting het hy en sy stroopdata vloei nou na dieselfde platform toe. Daai is awesome. Dan iets wat ek vir jou moet wys voor ons wegbeweeg hierso is natuurlik weer iets, die eerste keer wat ons dit dan op Nampo dan het in die Echo stalletjie. Dis nou die Symphony. Symphony vervang dan basies Sorry, ek moet jou eie klein waterorrel gebring hier so. Ek, man, hy is van hoogstaande gehalte natuurlik omdat hy uit die PTX Precision Planting stal kom. So wat Symphony nozzle dan vir die kliënt beteken, soos jy kan sien op die kamera, eerste ding is ons het die PWM nozzle. Pulsating nozzle, so vir optimale chemiese benatting van jou onkruid. So uiters doeltreffende oplossing en omdat hierdie nozzles elkeen sy eie solenoid het, gee dit vir jou die opsie om seksiebeheer per nozzle te doen. Jy het turn compensation ook, soos jy met jou groot wye spuit draai, kan hy vir jou minder en meer gee op die punte. En dan natuurlik die addisionele voordeel is die Symphony Vision Rate kamera wat dan basies 'n spot spray funksie ook vervul. En hier het ons groen op groen en groen op bruin basies onkruidbeheer. So as jy op soek is na 'n oplossing wat vir jou chemies jou rekening drasties kan afbring, hierdie is die maat om na te kyk. Ek neem aan alles by julle is kleurblind behalwe die ding. Hy doen net sy groene en sy Oh, bruine. sorry, oom. Ja. Nampo sal daar weet julle enig hier. Ekskuus oom, die Nampo saal lê net so skuins oor as oom hier uitstap daai kant toe. Ja, lê hy. So hy lê reguit daai kant toe. Dis reg. Baie dankie, oom. Dankie baie. Right. PTX Trimble, altyd bereid om te help. Hy het aan die regte plek toe gekom, né? Ja, want hier's raad en advies. Ja, dit is maar gratis. ook waar beter om te kom as na die Onthousteer GPS plek toe om rigting te kry. Ja, en ons gee rigting, ons gee rigting. Right. Okay. Dan hardloop ons julle precision planting karretjies. Ja, hierdie is dan natuurlik die nuwe Cornerstone planterkarretjie, spesifiek ontwikkel deur Precision Planting vir Precision Planting, en ek wil my verstout om te sê hierdie karretjie is ontwikkel en ontwerp vir retrofit. Hy is gemaak om opsies by te sit. Soos ons kykers reeds weet, Pimp my planterkarretjie. Pimp daai karretjie. V-Drive V-Set. Almal ken hom, almal is vertroud met hom. Delta Force, Downforce Control. Ons Reveal het natuurlik die Wave Vision sensor hier binne wat jy nie kan sien nie. Daar's die opsie vir die smart firmer wat jou Wat jy daai kant kan insit. Vog en humiditeit kan meet en dan natuurlik die laaste ding op hierdie karretjie soos hy hier staan is natuurlik die Furrow gedeelte wat jy dan ook jou En hy drukking uit die kajuit uit kan stel. Hy gee vir hom 'n bietjie lig hierso. En dan slaat hy op 'n ligkussing. En dan vir die ouens wat nog nie weet nie, nê. Hierdie verduidelikheid, hoekom het hy hierdie kattertjies en dan hierdie twee wielietjies daar? Hierdie is maar grotendeels soos hy die saad toetrap dat hy hom nie te styf trap natuurlik nie. So met ander woorde, soos jy vingers in die grond as jy 'n plantjie plant, dan druk jy hom sagkens vas. Jy wil hom nie so Ja, maar jy kry mos nou jou toestamp nie. daai wat jy maak daarso, nee. Jy kry hom basically dat dan partykeer as dit natter is, dit dan bietjie smeer dalk of so. En dan haal hy hom nou net daai smeeraksie uit en dan trap hy vir hom toe. Dis korrek. Aha, met jou. Ja. En wat het jy hierdie kant? Hierdie kant het ons natuurlik, soos die kykers by die huis weet, weer eens ons Massey Ferguson armrest, tipies iets wat jy in ons 8S en 9S kan vind en natuurlik die twee skerms wat hy het. Een skerm wat dan hoofsaaklik bedoel is vir jou trekker funksies en jou guidance en in hierdie geval het ons besluit om ons Isobus funksionaliteit sommer op die skerm te sit. Nou hardloop jy nou om hier vanaf en as jou hierdie is nou maar net basically, sê net maar, 'n kunsmisbak. Kunsmisbakker. Dis ter illustrasie sodat ons kliënte kan sien, maak nie saak hoe oud of eenvoudig jou bak is nie, ons kan hom aandryf en natuurlik het ons die PTX Trimble se Isobus ECU wat daaronder sit met sy elektriese motors om vir die kliënte te wys daar is 'n manier om jou produk meer effektief. te beheer en te varieer, want ons weet almal, met olie is dit 'n morsige storie en olie word warm en jy het al daai probleme. So hierdie oplossing haal die druk van jou hidroliese stelsel van jou trekker af. Uitstekend. En dan daarso lyk my hulle speel nou lekker daarso, né? Hulle geniet hom, ja. Daai is die PTX, ons noem dit sommer die PTX retrofit wall. So dit is stuurstelsels kleurblind gemaak om te installeer op enige maak of fabrikaat trekker wat nie met sy eie stuurstelsel van die fabriek af So as kom. hy steering ready is, ek kan of 'n hele stuurwiel kry as ek nie die regte stuurwiel het nie, of as hy net steering ready is, dan sit ek net daai goeters in en dan werk hy. Jy's heeltemal reg en ek hou altyd daarvan om te verwys na dit as 'n Lego blokkie stelsel, want ons het drie verskillende skerms. Ons het 'n klein skermpie wat jou stuur kan doen, jou GFX 350. Hy kan vir jou seksiebeheer doen, 24 seksies en twee produkte varieer. Dan vir jou kliënt wat bietjie meer gevorderd is, kan 'n groter skerm koop, die 1060 skerm. Hy doen jou stuur vir jou, vier produkte varierende toediening en 256 seksies. En natuurlik ons vlaggenskap dan, die 1260 skerm wat ses produkte kan doen, sowel as jou seksiebeheer vir 256 seksies. En natuurlik baie belangrik om te onthou van die Trimble tegnologie. Ons werk met Trimble RTX sein, RTX Range Point of RTX Center Point sein. Met RTX Center Point sein kan jy 2,5 cm akkuraatheid kry direk van die satelliet af en hy's jaar vir jaar binne daai 2,5 cm akkuraatheid. So hy bly daar. Hy bly daar, hy skuif nie. So jy hoef nie RTK te koop nie. Hy kom direk van die satelliet af. As jou subskripsie betaal is, het jy jou sein. Uitstekend. Emil, dankie baie. Lyk of jy nog lekker gaan speel op Nampo. Baie baie lekker. Ek geniet hom hierdie jaar. Uitstekend, dankie. Right. Okay. Nou raak elke jaar al hoe slimmer hierso, nê. Nee. Luister hier. In die afgelope 2 jaar, nê, nee, nou kan Emil my sê of dit reg is of nie. Dit voel vir my of PTX gegaan het van 'n disjointed besigheid wat nog nie lekker wou weet waar en hoe hy is nie, na 'n end-to-end solution, nê. Nee. Heeltemal reg. Heeltemal reg, en iets wat ek net vir die kykers wil opmerk, met PTX kry ons tussen 3 tot 5 nuwe oplossings per jaar wat ons in die mark insit. So as jy in jou slim boerdery wil groei, as jy wil geld spaar, is PTX die brand om in te belê. Jy sien, sy maat hom geleer blokkies bou, dis hoekom. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.